Hey, trek 'n stoel nader. Dit is verskriklik lekker hier buite in die son. Ek kon myself nie help nie. So rukkie terug het iemand my 'n baie belangrike vraag gevra. Hoekom hierdie produksie en hoekom nou? Wel, die Grenshotel is iets wat nog nooit van tevore in Afrikaans aangepak is, soos wat ons dit wil aanpak nie. Ons wil dit op die standaarde van Broadway en West End doen en ek weet my kreatiewe span gaan dit regkry, want hulle is ongelooflik en ek is baie opgewonde. So die volgende ding is Afrikaans, Afrikaanse musiek. Afrikaanse musiek was nog nooit so groot soos wat dit vandag is nie en ons het 'n magdom liedjies in hierdie produksie wat julle gaan herken, maar wat julle gaan hoor op 'n manier wat julle dit nog nooit van tevore gehoor het nie. En dan dink ek ons tema, dis die belangrikste een, aanvaarding en die moed om jouself te wees. Met vandag se internet en sosiale media is ons soveel meer connected as wat die wêreld ooit van tevore was, maar ons is tog so ver verwyder van mekaar af. En hierdie produksie kyk na daardie tema en hou 'n spieël voor ons elkeen op, sodat ons na onsself kan kyk. So sê vir my, wat dink julle is die betekenis van aanvaarding vir jou? En laat weet my asseblief in die comments. Maar moenie vergeet nie, like, follow, share. Ons het nog baie ondersteuning nodig en ons wil die Grenshotel se gemeenskap nog groter maak en 'n impak maak. So share, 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 share en as dit op julle hart druk om 'n donasie te lewer, ons Back a Buddy campaign is nog steeds aan die gang. Ons het, ek dink, 21 of 22 dae oor, dan moet ons die eerste fase afskop. So wat ook al julle bereid is of kan gee, dit word verskriklik waardeer. Help ons hierdie produksie op die planke te bring en 'n impak te maak, nie net in Suid-Afrika nie, maar potensiaal reg oor die wêreld. Hierdie is net die begin.